Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige woensdagoggend. Ja, dis bietjie koud by ons, maar dit is 'n lieflike dag. Daar beweeg nie 'n blaartjie buite nie. En die son het daarom nou mooi daar oor die berge gekom. Vriende, ons gaan voort met Jeremia 17 vanaf vers 19 vanoggend. Hoor die teks. So sê die Here, so het die Here vir my gesê, gaan staan by die volkspoort, waar die konings van Juda ingaan en uitgaan, en ook by al die poorte van Jerusalem, en sê vir hulle, hoor die woord van die Here, konings van Juda, en die hele Juda en al die inwoners van Jerusalem, wat deur hierdie poorte ingaan, so sê die Here, wees uit vrees vir julle lewens versigtig, moenie vrag dra op die Sabbatdag, en dit deur die poorte van Jerusalem inbring nie. Moenie 'n vrag uit julle huise dra op die Sabbat nie. Sabbatdag nie. En moenie enige werk doen nie. Hou die Sabbatdag heilig, soos ek julle voorouers beveel het. Hulle het nie geluister nie. Nie hulle ore oopgemaak nie. Hulle was hardnekkig deur nie te luister en nie vermaning te aanvaar nie. As julle goed na my luister, is die uitspraak van die Here. Deur nie 'n vrag deur die poorte van hierdie stad te dra op die Sabbatdag nie, en deur die Sabbatdag heilig te hou en nie enige werk op die dag te doen nie, sal konings en bevelvoerders wat troonopvolgers van Dawid is, deur die poorte van hierdie stad ingaan, hulle wat op strydwaans en op perde ry, hulle en hulle bevelvoerders, die manne van Juda en die inwoners van Jerusalem, en hierdie stad sal altyd bewoon word. Hulle sal uit die dorpe van Juda kom, uit die gebiede rondom Jerusalem, uit die landstreek Benjamin, uit die Sefela, die bergland, die Negev, terwyl hulle brandoffers, maaltydoffers, graanoffers en wierook bring, terwyl hulle dank betuig in die huis van die Here. Maar as julle nie na my luister om die Sabbatdag te heilig hou nie, deur vrag te dra by die poorte van Jerusalem in te gaan op die Sabbatdag, sal ek 'n vuur aansteek in haar poorte, wat die vesting van Jerusalem sal verteer en wat nie geblus sal word nie. Vriende, 'n baie harde veroordeling, omdat die volk nie die Sabbatdag weer gevier het nie. En nou moet ons baie vinnig vra, waaroor gaan dit? Wel, dit gaan duidelik daaroor dat hulle die verlossing van God vergeet het. Die Here was baie duidelik. Onthou, julle was slawe in Egipte. Die Here julle God het julle met groot mag daaruit bevry. Daarom moet julle die Sabbatdag heilig hou. Elke Sabbat moet daar gedink word. Maar ons is nie meer slawe nie. Ons is bevry. En dit moet 'n spesiale feesdag wees waar die verlossing gevier word. Nou vriende, ek en jy vier nie meer die Sabbat nie. Ons vier die Sondag, die opstanding van die Here Jesus Christus. Maar hierdie teks kom nou na my en jou toe en vra, maak ons nog ernstig met die Sondag? Of is Sondag maar net soos enige ander dag? Sondag is die dag waarop jy moeite doen om die opstanding van Jesus te vier. En ek is, ja, maar jy kan nou enige redenasies hou wat jy wil, maar die manier hoe ons dit vier is deur na die kerk te gaan, na die gemeente te gaan en saam met die gemeente die opstanding te vier. Dit is wat die Christen nog van die begin af gedoen het. Doen ek en jy moeite daarmee? Beplan ons dag rondom die erediens. Die erediens is so laat, so dis wat gaan gebeur. Ek onthou toe ons kinders was, as daar mense op die Sondag by ons kom kuier en dis kerktyd, dan moet hulle saam gaan. Maak nie saak of hulle kerkklere het of nie, hulle moet saam gaan, want dit is belangrik. En dit sê iets. Sondag is die dag wat die gesin tyd maak om saam met mekaar te spandeer, om saam te eet. Nee, ons leef uit 'n mooi tradisie waar die sondagmiddagete iets mooi, iets heiligs is. Waar ons tyd maak met dit. Dis nie gejaag nie. Dis nie eet voor die TV of iets nie. Ons eet aan 'n tafel. Kosbaar. Sondag is
bietjie familietyd. En vriende, daarmee raak ons nie wetties nie. Daarmee kom nie nuwe spelreëls van jy mag nie dit op 'n Sondag doen nie of jy mag nie gaan swem op 'n Sondag nie. Jy mag. Maar vier die verlossing. Vier die feit dat die Here Jesus uit die dood uit opgestaan het. En wat jy dan ook al doen op die Sondag. Onthou dit en maak dit ook spesiaal familietyd. Amen. Here almagtige God, ons wil reguit vir u vra dat u sal gee dat ons hierdie Sondag wat kom op 'n manier sal deurbring wat vir u sal verheerlik. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê. Totsiens.